Broers en susters, ons skriflesing kom vanmôre uit Handelinge 4 vanaf vers 32 tot met Handelinge 5 vers 4. Onderlinge mededeelsaamheid. Die groot getal wat geloof geword het, was een van die hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie. Maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle almal. Die een van hulle het gebrek van hy nie. Die begon of huise besit het, het dit verkoop en dit verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Dit het dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Josef, 'n Leviet, wat op Cyprus gebore is en wat deur die apostels Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moet inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop, geld gebring en dit vir die apostels gegee. Maar daar was ook 'n sekere man, Ananias en sy vrou Safira, wat 'n eiendom verkoop het. En die medewete van sy vrou het hy van die verkoopprys vir homself agtergehou en net 'n gedeelte daarvan gebring en vir die apostels gegee. Petrus sê toe vir hom: Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Die grond was joune en toe dit verkoop is, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Wat het jou besiel om dit te doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Tot sover ons skriflesing. Die woord van God is lewend en kragtig. Dit is skerper as enige swaard. Dit beoordeel die bedoelings en die gedagtes van die hart. Broeders en susters, kom ons bid saam. Here God van liefde, dankie dat ons kan weet dat U altyd by ons is, selfs in ons diepste nood en in ons donkerste uur, is ons nie ver van U af nie. U het oor die oor tot ons gewerk en ons hulp geroep gehoor. U ken ons diepste seer, hartseer, pyn en ellende, en U is naby ons. Dankie dat U ons so oneindig lief het, en dat U getrou is aan U beloftes, al is ons telke male ontrou. Dankie dat U ons nooit U verbond met ons vergeet nie, maar dat U ons altyd weer opsoek, wanneer ons van U wegdwaal. Hoor ons tog, Here, wanneer ons sug, wanneer ons moedeloos en terneergedruk voor U kom staan, daar is soveel ellende in ons. Ons word daagliks die slagoffers van magte en kragte wat buite ons beheer is. Ons word verdruk en ons vrees vir ons veiligheid, die van ons kinders. Ons voel uitgelewer aan wreedaards wat geen onsag vir menslike lewe het nie. Moet toch nie van ons vergeet, o Heere, U wat van voor ons geboorte af al met ons in die verhouding gestaan het. U wat ons so kostbaar geag het, dat U by ons gekom het. Verlos ons van die pyn en hartseer van hierdie wêreld en herinner ons dat U nooit ver van ons af is. Is ons ook ver van U af.
Wees met hulle wat ons hier moet leer en lei. Maak hulle sterk en getrou in u werk. Mag die saad wat hulle saai op vrugbare grond val en skenk aan ons die krag en geloof en vertroue om aan u gehoorsaam te wees. Amen. Sing saam met gesang 436, strofe 1 tot 3.